Mevrou, ek sal sê wat daarna toe gelei het, is die feit dat dit al met die meie, met die raad al oor en oor was die probleme vir hulle deurgegee, oor en oor, hulle wou nie geluister het nie, mevrou. Was al meer as hoeveel keer, ek weet nie, ontelbaar, was dit al gepraat met hulle, gesê, hier is die probleme, asseblief help, hier is die probleme, asseblief help. Maar hulle luister dood eenvoudig nie. Okay. Shepherd, wat sal vir julle 'n oplossing wees om 'n einde te bring aan hierdie aksies en vir julle 'n beter lewe te skep? Mevrou, die enigste oplossing is die meie met sy hele raad moet af en dan gaan ons uit die gemeenskap uit mense kies wat kan vir ons gaan verteenwoordig en ons 'n beter lewe, 'n beter toekoms kan gee uit die gemeenskap uit self. Okay. Wat is die boodskap wat jy sal wil gee aan die gemeenskap van Olifantshoek en natuurlik aan die res van die wêreld wat kyk hierna? Wat ek kan vra van die gemeenskap van Olifantshoek af en vir die res van die wêreld. Dis wat kan help, wat sien wat ons probleem is. As hy in die posisie is om te kan help, help asseblief, want ons het regtig dringend nodig om die probleem op te los.